geskiedkundige dag, so ver my kennis trek in die 50 jaar bestaan van die gemeente, is dit die eerste keer wat ons onder die hemeldak by mekaar kom op 'n Kersdag. Ek hoop almal sit lekker en ek hoop, lyk my julle almal het gesien, ons het aanvanklik die stoele ver uit mekaar uit, maar gesinne of mense wat 'n huis deel of families wat saam kuier, is welkom om saam te sit. Dit is baie lekker om julle almal hier te sien en ek wil sommer begin deur 'n paar mense welkom te sê. Nou ek het nie almal gekry nie, ek sien 'n paar gesigte wat ook kuier wat ek dalk nou nie gaan noem nie, maar 'n paar wat hier is wat ek raak geloop het daar by die hek, Johan, Marlies, Deerlik, Derek en nou het ek het weer gedoen, Carla, wat tannie Christine se kinders, waar is julle? Steek het so, baie welkom, is lekker dat julle hier kuier, dan Adele en Anel, Pieter se kinders is weer hier, Pieter se dogter, waar is julle? Is lekker dat julle nog hier is, Nico van oom Ines, waar is jy Nico? Daar so Nico, is lekker dat jy ook hier by ons is vir die dag. Dan Frikkie en Elsa se dogter Elmarie, waar is jy Elmarie? Dankie, is lekker dat jy by ons kuier. Louise van oom Piet en tannie Ona, daar Louise, lekker dat jy is. En dan sommer die hele paar Neil, Roan, Karleen, Janine en Carla. Dis allemaal Lita se kinders. Lita, waar is julle? Lita, hulle daar. Lekker dat julle ook hier by ons kuier. En dan Werner en Jelana en die drie dogters. Dis Anne-Marie. Waar is julle? Anne-Marie, julle se kinders daar. Dankie, dis lekker dat julle hier is. Peer en Annelie. Dis Piet, Eben se broer. Daar, hier sit julle voor. Baie welkom. En dan Sunay se maat aan die Sari, Christel en Regard. Dis swaar van die Kaap uit. Waar is julle? Ek is nou amper bang om te sê die Kaap, maar net stil bly, maar is lekker dat julle hier is. En dan my pa, skoonma en swaartjie, ma Jo en pa Ad en Chris, daar is hulle, is lekker dat julle ook hier is. En ja, dan nou, ek het nie eens laas week gesê nie, want het is al so deel van die gemeente, maar Hans van die Kaap af, oeps, sorry. Hans, is lekker dat jy ook hier is, en dan verder vir allemaal wat kuier, al die families, dis heerlik om julle hier te hê en so saam te wees, en ons gaan begin deur sommer net 'n paar lekker kersliedere te sing. Voordat ons sing, wil ek sommer net hierdie stukkie lees, uit Johannes 1, wat iets sê van dit wat ons vandag hiervoor is. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God, alles het deur hom ontstaan, en sonder hom het selfs nie een ding wat bestaan, ontstaan nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig vir die mense, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Vandag is vir my persoonlike getuienis, dat niks die lig van die Here kan uitdoof nie, nie 'n virus nie, en geen mag of krag kan dit doen nie. Kom ons vier dit saam in hierdie tyd om saam 'n paar lofliedere te sing. Oh, God.
Ek wil net seker maak, ek het dit nou nie gesê nie, daar is blaadjies, is die mense wat nog nie blaadjies het nie, wat graag blaadjies wil hê, so, kan ek gaan vra, is dit op? die wat op hulle fone dit het, en dalk een extra blaadjie het, kan dit dalk gee, ons het dit in die gemeente ook op die fone versprei, maar ek weet, allemaal kry dit ook nie, daar is hy. So, is daar nog iemand wat een blaadjie nodig het? Enig iemand? Oké, daar achter, dankie. Dankie, Marietta. Daar is nog een blaadjie. Enig iemand? Is iemand oorgeslaan met die blaadjie vir die liedjies? Daar is hy, dankie, jammer dat ek julle onderbreek.
Dankie, ek wil nou iets doen, maar nou wil ek voor ek dit doen sê dat ons nou versagtig is, dat ons nou nie te wette oortree nie. Ek wil toch hierdie kinders met vorentoe kom, ek wil vraag voor julle vorentoe kom, om net so een keer mekaar uit te kom staan, dat ons mekaar nou nie stamp en stoot, hier sal nie is baie ruimte. So die kinders wat kan sien, die ouers wat kan sien, om hulle kinders vorentoe te stuur, hulle kan gewoon voor kom staan. Ek gaan nie lekker goed uitdeel nie, ek weet, dit is een risiko. As jy wonder of jy kinders is, is, kom ons sê, laerskool. Staan vir my so voor, hier voor. So daar, ja. Goed, en nou hou jylle maar so eentjie afstand. Goed, ek wil gaan vir die kinders vraag, wie van jylle wil my vertel, wat het jylle vir Kersfees gekry? Het jylle al nog iets gekry? Wie wil vir my gaan sê? Ja? LED liggies, en dit pas so mooi met die tekst wat ons net nog gelees het van lig wat skyn mooi. LED liggies, wat nog? Ek het hierdie armband gekry. Sy het 'n armband raakie gekry, dit is baie mooi. Ek het 'n vliegtuig gekry met 'n windwaaier wat jy kan meetjaar.
Hy het 'n vliegtuig gekry met 'n windwaaier waarmee hy kan charge. Hy weet presies wat hy gekry het. Nog iemand, nog een persoon? Stian, wys my vir die mense wat jy gekry het. Hy het 'n fitnessbadge gekry want hy wil sy tree tel. So dit is baie interessant. Hy het nou in kompetisie met sy pa en sy ma. Goed. Ek kyk in die week, kyk ek 'n stukkie op die sosiale media wat 'n gesin interessante ding gedoen het. Nou ek het gedink ek wil dit doen, maar dit is ook 'n risiko. Die hele gesin het hulle self toegedraai in kersfeespapier. En toe het nou kersfees is, toe maak hulle mekaar se papiere oop. En die boodskap daar agter is dat natuurlik kersfees gaan oor familie, maar ook oor Jesus se geboorte. Maar jy's reg, jy het my eintlik nou voorgespring. Kersfees gaan oor familie. En die feit van die saak is dat een van die grootste geskenke wat ons vir mekaar kan hê, wat ons kan gee, is dat ons hier by mekaar kan wees. So ek wil sommer so rondom jou kyk. Daar waar jy sit ook saam met jou familie, dis die grootste geskenk, is om by mekaar te kan wees. Nou gaan ons 'n liedjie sing wat iets oor Kersfees sê, maar voor ons dit doen, wil ek gou hê julle moet vir my bietjie nader aan die kersse kom staan. Ek sal maar eerder aansteek, of is daar een van julle wat graag dit wil doen? Wil jy? Kom gou. Maar dan nou maar net een. Kersfees herinner ons aan vier goed. Ek het al 'n paar van hulle genoem. Kan enige van julle vir my sê wat is een van die goed? Een is vrede. So steek vir ons, jy's vandag, nee, mooi. Julle Kersfees sê wat ons daarin dat die Here vir ons wil vrede gee. Kan julle nog een doen? As jy moedeloos is, wat gee dan soek jy iets wat jou wat gee? Hoop. Mooi, jy kan weer kom aansteek, jy's op kersaansteekdiens. Goed, ons het gesê, liewe gemeente, die feit dat die Here kom, gee ons hoop. In hierdie jaar het ons dit regtig nodig. Dan sê, wat noem mense dit as iemand baie bly is? Daar is nog een woord, begin met 'n vreugde. Jesus bring vir ons vreugde, wat hy het na die aarde toe gekom, vir ons. En dan sê gou vir my hier by jou hart, die laaste een is hier by jou hart. Die Here is vir ons baie liefde, mooi. Die Here is vir ons so lief dat hy sy seun gestuur het om vir ons te kom wys hoe God sy hart lyk en om by ons te kom wees. En vandag is die grootste een, en dis eintlik dit wat al die ander goede werklikheid maak, en jy kan vir ons die middelste een aansteek, is die feit dat Jesus is gebore. En dit is wat ons vandag vier. Nou ek het die vermoede dat die kersies gaan nie heel tyd deurbrand met die lig nie, maar dis dit. Baie dankie. Kom ons staan vir 'n lied. Kinders, julle kan net hier bly. Julle het nou nie die woorde nie, maar ken julle daai liedjie al was ek nie daar nie? OK. As jy hom nie ken nie, dan ek het nie nou 'n blaadjie by my nie, dan moet julle maar net saam sing. OK, kom ons sing hom saam. Julle kan maar weer gaan sit, dankie vir julle hulp en julle mooi antwoorde.
Een gemeente, as ek het net weer vir een keer weer kan sê, vir oulaas, vir kersttyd, ons glo rarig in hierdie tyd, dat die Heere vir ons hoop bring, dat hy vrede bring, vreugde bring, dat hy liefde gee, en dat hy gebore is, en daarom kan ons vandag hier by mekaar wees, en kan ons dit vier. Kom ons gaan nou, terwyl ons so sit, nog een lied sing, wat ietsie sê oor die herders op die open velde, die dag toe die Heere Jesus gebore is, en die herders wat om tegemoet gekom het. Vanmorgen as we by mekaar kom, dan is ons hier by mekaar in die naam van die Heere Jesus. Die feit dat hy gebore is, dat hy na die aarde toe gekom het, is die rede waarom ons ook hom kan dien en sy kinders genoem kan word. En daarom groet ek elkeen van julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Kom ons staan vir een loflied voor ons saam lees. Kom ons staan nog vir die loflied. Thank you.
Die gedeelte waaruit ons vandaag gaan lees, kom uit Matteus 2, vers 13 tot 23. Matteus 2, vers 13 tot 23. Kan die wat die Bybel sal het, kan het daar oophou in die programmiekie, het ek het ook gedruk. So het is in die programmiekie ook die tekst. Voordat ons saam die woord lees, kom ons bid saam. Heer Jesus, op hierdie lieflike somersdag, na goeie reën hier in Bloemfontein die afgelope tyd en in groot dele van ons land, waar daar groot droogtes was ook, is het vir ons goed om so in die buitelig om die woord te vergader. En as ons dit doen, Here, dan kom ons met 'n verwagting en 'n opgewondenheid, want in hierdie moeilike jaar kry ons baie boodskappe van bevelraad en van die nuus van die politieke leiers. Ons sien selfs die swart sakke in ons eie omgewing lê omdat daar stakings is en onenigheid is. En Here, ons het net so 'n bietjie hoop, so 'n bietjie vertroosting nodig, ook vir die jaar wat kom, wat vir ons maar weer eens lyk of het 'n uitdagende jaar van maskers dra en isolasie gaan wees. Ons het u woord nodig. Here, ons het net iets nodig wat ons weer so bietjie kan krag gee vir 'n jaar wat kom wat ons eintlik nie baie van weet nie. Ons wil dan vra dat as ons nou lees, dat u diep in ons harte sal kom spit, dat u goeie saad sal plant wat in die nuwe jaar goeie vrug sal dra, dat u deur die Heilige Gees ons sal aanraak, en Here, dat u ook die saadjie van hoop en vrede en vreugde en liefde sal kom plant. Ons bid dit in u naam alleen. Amen. Voordat ons saam lees, julle sal sien op die heel voorste blad van die boekie, dis ook op die selfoonboodskap, is daar 'n skildery. Nou wil ek sommer vra, steek sommer julle hande op, wie het al die skildery gesien iewers? Is daar enig iemand wat al ooit van die skildery gesien het, gehoor het? Kom ons los, gehoor het, gesien het. Nog nie. Ok, hierdie skildery is geskilder deur 'n man met die naam Moritz Retzk. Hy is 'n Duitser en die skildery se naam is Die Skaakspeler. Nou, so jare of wat terug het daar op die sosiale media 'n storie rondom hierdie skildery versprei en ek het toe ek nou voorberei weer gaan kyk op al die webwerwe wat die waarheid najaag of wat goed toets en toe agtergekom die storie wat ek op die sosiale media lank terug gekry het en die wat werklik gebeur het is nie heeltemal dieselfde nie. So wat regtig hier gebeur het en miskien lei die storie klokkie van 'n ander weergawe wat jy dalk al gehoor het, is dat hierdie man het hierdie skildery geverf en as jy mooi na die skildery kyk, sal jy sien aan die linkerkant sit 'n man met 'n veer in sy hoed en hier langs hom is 'n kopbeen en sulke goed. Dis in die skilder se gedagtes was dit die duiwel, die bose magte. Reg oorkant hom sit 'n jong man. In die middel is 'n engel wat so half na die jong man toe leun, vir my so 'n bietjie mismoedig lyk. En die gedagte daar agter is dat die duiwel het hierdie jong man in skaakmat gesit. Met ander woorde, die skildery se boodskap is die bose magte oorwin. Die jong man gaan dit nie maak nie. Dit is vir hom skaakmat. En selfs die engel kyk toe hoe hy sy lewe verwoes en hoe daar niks oorbly nie. So het dit op 'n dag gebeur dat 'n baie goeie skaakspeler met die naam Paul Morphy, 'n Amerikaner, by 'n Dominee Harrison in Richmond, Virginia in die VSA gaan kuier. En hierdie skildery of 'n vergroting van die skildery in elk geval hang teen sy muur en hy kuier toe nou hierdie skaakspeler kuier by die dominee, by die reverend en na die tyd, na die ete staan hy en hy kyk hierdie skildery en lank staan hy toe nou hierdie skildery en bepeins en kyk en vroeg en toe op 'n stadium toe sê hy vir hierdie dominee Harris by wie hy die aandete gaan ete, toe sê hy vir hom, my vriend,
As ek hierdie spel vir hierdie jongman sou kon klaarmaak, sal ek die duivel kan wen. En nou sê hulle hierdie dominiese woorde was, meneer Morphy, jy's 'n wonderlike skaakspeler, maar selfs jy kan nie dit regkry nie. En hy sê toe vir hom, nee, ek dink ek kan. En nou word die storie vertel dat hulle na die tyd so 'n paar mense in die straat by mekaar gekry het, hy het 'n skaakstel uitgekry, soos die een wat ek hier het, met skaakstukkies. En hy het jy gaan dit nou moeilik op die skaakbord sien, hy het die skaakspel gerepliseer, nagemaak, en hy het uiteindelik vir die jongman het hy gewen, hy het klaargemaak, en hy kon die bose mag, die duivel, kon hy in skaakmat sit, in 'n skaakspel. En die boodskap, die mooie boodskap, en waarom ek dink dit, vir baie mense, dit op 'n ander manier ook, hoe sosiale media verspreid, is dat, in hierdie geval, het die skilder gedink, die bose magte, het die oormag, die duivel het die oormag, hierdie jongman gaan nooit weer, kan leef nie, hy is in skaakmat, hy het nie 'n skuif oor nie, en hy het 'n skaakkampioen gekom en gesê, nee, is nog nie verby nie, daar is nog 'n skuif, en ek kan dit klaarmaak. So ietsie van die oorwinning van die goeie oor die kwaad, en dat dit nie altyd die geval is, dat die bose magte oorwin nie. Nou gaan ons 'n stukkie lees, en ek wil hê as ons dink aan dit wat ons nou gaan lees, dink aan twee konings wat mekaar opponeer in 'n skaakstryd. Een koning is die Vader God, die Skepper, wat 'n plan en 'n doel het met die mensdom en op pad is met die mense iewers heen. Aan die ander kant is daar 'n koning met die naam Herodes, die koning van Palestina in die tyd. Daar was meer as een Herodes, hierdie was Herodes die grote, magtige koning, soldate tot sy beskikking gehad, geheers met mag en met krag, baie invloed gehad. En hierdie twee konings, kan 'n mens met respek sê, stampkoppe, in Matteus 2, en ons gaan 'n bietjie kyk, wat se skuwe word gemaak, en wie wen op die ou einde. So voor die gedeelte wat ek lees, wil ek net so 'n bietjie agtergrond gee, ek gaan weer daarby stilstaan, Jesus is gebore, die sterrekykers, wat die konstellasies van die sterre nagegaan het, het 'n ster gesien, en hulle besef, maar dit is die teken dat hier 'n koning kom, hulle het in Jerusalem rondgeloop en begin vra, hoor hier, ons sien die sterrekonstellasies, wys dat hier 'n koning kom, weet julle wie dit is? En die koning Herodes het dit gehoor, Herodes die grote, en hy was bekommerd, want hy was koning en hy wou alleen koning wees, en hy wou nie iemand anders toelaat om enigszins sy roem en sy rykdom en sy mag te vat nie. En hy het toe nou so 'n bietjie by die skrifgeleerdes gevra, waar sou hierdie Messias gebore word, hierdie Christus, en hulle sê toe vir hom, nee, dit sal in Bethlehem wees. Hy kry toe die sterrekykers, hierdie ouens wat die konstellasies by mekaar gesit het, en gesê, hier is iets aan die gebeur, kry by mekaar, en hy sê vir hulle, luister, gaan soek nou hierdie koning, en as jy hom kry, dan kom sê julle vir my, ek wil vir hom baie geskenke gee, maar hy wil hom eintlik doodmaak. So kom ons wees net daar eerlik, hy het wat plan om hom dood te maak, en dan is dit verskrikkelijk mooi, en ek gaan nou weer so ietsie daar oor sê, die sterrekykers, se pad loop een ander pad, hulle gaan nie terug na koning Herodes nie, en dan lees ons in Matteus 2 vers 13 die volgende, die sterrekenners het teruggekeer, en kyk, daar het die engel van die Here in 'n droom aan Josef verskyn en gesê, maak gereed, neem die kindjie, dis nou Jesus, en sy moeder, en vlug na Egipte, en bly daar, tot wanneer ek jou opdrag gee, want Herodes is van plan om die kindjie te soek en om dood te maak. Josef het gereed gemaak en gedurende die nag die kindjie en sy moeder geneem en na Egipte vertrek. Hy het daar gebly tot Herodes se dood, sodat die woorde vervul sou word wat die Here deur die profeet gesê het, uit Egipte het ek my seun geroep. Toe Herodes agterkom dat hy deur die sterrekenners op die bos gelei is, was hy briesend, en hy het in Bethlehem en die hele omliggende gebied, al die seentjies van 2 jaar en jonger om die hy het in Bethlehem en die hele omliggende gebied, al die seentjies van 2 jaar en jonger om die lewe laat bring, in ooreenstemming met die tyd wat hy noukeurig van die sterrekenners verneem het. Toe is vervul wat deur die profeet Jeremia gesê is, 'n stem is in Rama gehoor, 'n droewige gehuil en 'n lyde rouklag. Rachel huil oor haar kinders en sy weier om vertroost te word, omdat hulle nie meer daar is nie. Herodes het gesterf en kyk,
Daar het in Egypte een engel van die Here in een droom aan Josef verskyn en gesê, staan op, neem die kind en zijn moeder en gaan naar die land Israël, want die mense wat die kind om die leven wou bring is dood. Hy het opgestaan en die kindjie en sy moeder saamgeneem en in die land Israël aangekom. Maar toe hy hoor dat Archelaus in die plek van sy vader Herodes oor Judea regeer, was hy bang om daarin te gaan. Nadat hy in die droom een opdracht van God ontvang het hy naar die landstreek Galilea vertrek en in die dorp met die naam Nazareth gaan woon, sodat vervul sou word wat deur die profete gesê is, hy sal 'n Nazarener genoem word. Net tot sover, so baie eenvoudig wat hier gebeur is, hier is eintlik 'n stryd tussen God die koning van die heelal en hierdie groote Herodes. En die eerste stap wat God neem in hierdie spel of hierdie stryd tussen hom en Herodes is God stuur sy seun aarde toe. Met ander woorde, God sê, ek wil graag my seun stuur, ek wil graag die mensdom red, ek wil graag vir hulle wys hoe lief ek hulle het, en so doen God dit. Dis 'n baie voorbedagte, goeie beplande skuif. In die Ou Testament het God deur profete al die klanke laat deurkom dat hy so plan het, en dat hy so plan het met die hele mensdom. So dis 'n goed beplande skuif, dis God se eerste skuif, is, hy sê, ek stuur my kind, my seun na hierdie aarde toe. En dan kom koning Herodes, en hy hoor wat besig is om te gebeur, en hy begin navraag, hy begin eers vraag vir die skrifgeleerdes, waar gaan dit plaasvind, hy hoor, dit gaan in Bethlehem wees, hy kry die sterrekijkers by mekaar, dit is sy groot skuif, sy eerste groot skuif, hy kry die sterrekijkers by mekaar, en hy sê vir hulle, en ek kan nou nogal dink dat hy so, kan ek die Engels vir ek fake smile opsit en sê, wil julle nie vir my asseblief gaan kyk waar die kind is nie, ek wil graag vir hom geskenkies gee. Dis Herodes se groot skuif. Om te lieg en te bedrieg. Herodes die simboliek of die simbool van 'n bose slegte koning, 'n bose mag wat God se plan in die wiele probeer ry. En die gedagte wat hy dan het met hierdie skuif is dan dat die sterrekenners of die sterrekijkers gaan na Jesus toe en dat hulle terugkom en vir hom sê, koning, ons het hom gekry, nou kan jy ook aan hom hulde bring. Maar God laat nie met hom mors nie. God het 'n beter skuif. Tweede skuif van die Here in hierdie gedeelte van God is, dat hy baie eenvoudig vir die sterrekijkers in 'n droom, interessant genoeg, in 'n droom sê, moet nie teruggaan na Herodes toe nie, want hy wil die kind doodmaak, moet nie teruggaan na hom toe nie. En dan lees ons in die gedeelte net voor wat ons nou gelees het, dat die sterrekijkers baie eenvoudig met 'n ompad terug huis toe gaan en nie na Herodes toe teruggaan nie. Dis 'n skuif wat Herodes so 'n bietjie onkant vang. Ons lees, hy is briesend kwaad. Hy is vreeslik kwaad. Dat die sterrekijkers hom so ingedoen het, eintlik dat die Here hierdie God hierdie skuif gemaak het, wat hom nou weer in die verdedigingsbanke sit, wat hom laat voel dat hy besig is om te verloor. En dan doen hy 'n ding wat ek dink in skaak nie 'n goeie ding is nie, want jy met koelkop bly as jy skaak speel, of as jy in 'n spel betrokke is. Hy verloor dit bietjie. Hy vat sy mag, hy kry sy soldate by mekaar, hy sê, nou gaan ek alle kinders van 2 jaar en jonger, gaan ek doodmaak in en om Jerusalem. En dan weet ek, skaakmat, ek het God se plan gekelder, hierdie koning sal my nie oorwin nie, ek sal hom wys. En dan gaan hy, en hy gaan met al sy soldate, maar voordat hy voordat hierdie skuif inpak kan hê op God, of voordat hy die Here in skaakmat kan sit, het God nog 'n skuif oor. En al wat hy doen, is hy fluister in 'n droom in Josef se oor, en sê vir hom, Josef, pak jou goedjies, gaan Egipte toe, want Herodes wil jou doodmaak. En Josef is gehoorsaam. En dan sien ons, dat dit eintlik maar die koning se laaste skuif is. Volgende ding wat ons hoor is, die koning is dood, hy het omgeval, en God wen, sy plan gaan aan. Jesus kom terug na Galilea toe, en 'n tydjie later begin hy met sy bediening, en begin hy God se hart
vir elke mens wys. God, koning God, oorwin koning Herodes. Nou, ek wil vandag vir julle sien hierdie uitdagende jaar, dat vir my is die boodskap van dit wat hier gebeur, hierdie spel tussen God en hierdie bose koning, niks of niemand kan God in skaakmat sit nie. Kan ek het weer sê, niks of niemand kan God in skaakmat sit nie, kan sy plan in die wiele ry nie, maak nie saak hoeveel mag of gesag iemand het nie, God laat hom nie intimideer nie, hy laat hom nie in skaakmat sit nie, hy laat nie toe dat iemand vir hom oor aan sit nie. En as mens nou die gedeelte mooi gaan lees, gelees het gerus by die huis, dan is al verskrikkelijk een mooi contrast tussen Godse skuiwe en, ek wil amper sê, Herodes. Herodes het hierdie verskrikkelijke goed, jy weet, hy beplan nou, Engelse woord knaif, hy is besig om achteraf met die sterrekijkers, hy vraag die skrifgeleerdes, hy het al hierdie planniekies en goed, en het vat om lang om een skuif te maak, is amper asof hy klomp mense vraag, wat se skuif moet ek nou maak? En dan kom God en hy verskyn sommer in een breekdeel van een minuut of een seconde dalk aan die sterrekijkers en sê vir hulle, loop om pad. En dan kom Herodes weer en hy kry al sy magte by mekaar en hoor soldate en swaarde en skulde en planne, hoe gaan ons die kinders uit die huis uit kry, hoe gaan ons hulle doodmaak, een skui wat ongelooflik baie energie verg en wat al sy kragte en al sy mag by mekaar roep en die Here fluister in die sterrekijkers se oor. Ach, en excuse Josef se oor, pak jou goeikies, gaan Egypte toe. So, dit is amper belaglik, dat koning Herodes enigszins sou kon dink, dat hy vir God sou kon ore aansit, met respect gesê, om God sy plan in die wiele te ry. Dit is net belaglik, hy skarrel en hy jaag en hy maak planne, en hy het al sy macht en kragte, en die Here sê een woord, en is verby, hy is skaakmat, hy kan niks doen nie. Kersfees, die feit dat Jesus te midde van al die aanvalle van die bose magte en konings gebore is en sy doel bereik het op aarde, is vir ons in hierdie jare herinnering. God hom nie laat skaakmat sit nie, nie deur 'n koning nie, nie deur 'n regering nie, nie deur 'n virus nie, nie deur niks nie. Vir my bring dit verskriklik baie vertroosting om dit te weet. As ek net dink aan die gemeente, ons het regtig hierdie jaar hard gewerk om al die regulasies te doen en alles reg te kry. En dit wat ons op die nuus hoor, en dit is dalk nie so nie, is dat daar nou maar weer volgende jaar waarskynlik mense van die see af gaan terugkom en dat ons maar weer gaan sukkel en gaan skarrel en nuwe regulasies gaan hê en dit klomp ander goed. Nou kom ons hoop dit is nie so nie. Maar in een jaar waar soveel plekke mense sê, dit voel soos een doodloopspraat. Ons het alles probeer, ons dink aan restaurante wat toe maak, mense wat hulle werke verloor het, goed wat redig lyk of dit tot niet gaan, en as ons aan die nieuwe jaar dink, en dink nog van het, dat ons redig kan voel, en dit is een doodloopspraat, dit is skaakmat, ons gaan nie uitkom nie, ons gaan dit nie maak nie, dit gaan nooit weer regkom nie, is die boodskap van God af. Dat as het van hom afhang en hy ander plan het, gaan niks of niemand omkeer nie. As jy dalk vandag hier sit, en jy voel soos ek partij keer, voel as ek nou die nuus luister, en jy voel skaakmat, moedeloos, dalk oor finansies, dalk oor werk, dalk oor onsekerheid oor volgende jaar, dalk sommer net een moedeloose gevoel, as ek nou met iemand gepraat, oor die emotionele impak van hierdie jaar op mense, wat ons baie keer miskyk. As jy vandag hier sit en jy voel skaakmat, wil ek vir jou sê, vertrou die Here. God het nog 'n skuif oor. Hy kan nog dinge verander in jou lewe, in my lewe, in ons land, waar dinge ook maar redelik op 'n mespunt lyk, met korrupsie en moontlike pogings om hierdie korrupsie te stop in ons land. Vir God is daar altyd 'n skuif oor. Niemand en niks kan sy wiele, ag sy planne in die wiele ry nie. Boodskap van Kersfees.
Mag ons daarin vasthou in hierdie tyd en volgende jaar, wat ook al volgende jaar nog mag bring. Amen. Heer Jesus, dankie dat ons kan weet, dit is nie skaakmat nie. Solank as wat u in hierdie lewe is, in hierdie magspel is, sal dit nie skaakmat wees nie. Help ons dat wanneer ons regtig voel, nou van die stukke van die bord af, dat ons u sal toevertrou met ons bord, met ons lewe, en dat ons sal weet dat daar vir u altyd nog een skuif is. Ons wil bid vir die mense in ons land wat op die oomblik baie siek is. Ons dink vooral aan die kusgebiede, die Ooskaap, die Weskaap, waar die coronavirus regtig besig is om amok te saai en waar baie mense siek word. Ons wil by u pleit, Here, dat u in die nuwe jaar, dat het sal beter gaan, en dat ons versigtig sal wees, en Here, dat u ook vir ons leiding gee, waar daar soveel dinge is wat regtig nie vir ons sin maak oor besluit en goed wat gebeur nie. Ons wil bid vir elke een wat hierdie tyd familie het, om by hulle te wees, mense wat vandag hier sit of oor die internet kyk, dat ons elke oomblik saam met geliefdes en familie sal koester, maar dat ons ook aan die sal dink wat al hierdie tyd juis alleen is. Ons wil bid, Here, dat u vir elkeen op die pad sal bewaar en dat u vir ons sal help om in hierdie land waar ons gereeld voel skaakmat, dat ons in hierdie land ons bes sal doen ook om dinge te laat werk. Ons wil bid vir die magte en die kragte in ons land met korrupsie en slegte goed wat hooggety vier, Here, dat daar reg en geregtigheid sal geskied, dat dit wat ons in die nuus hoor en sien, dat daar net meer van sal kom, en dat die wat ons land lam lê, dat hulle sal boet vir dit wat hulle doen, en Here, dat ons goeie leiers sal kry, wat ons land vorentoe vat, want ons het dit regtig, regtig nodig. Ons bid en ons vra al die dinge in u naam alleen. Amen. Ek wil nou net seker maak, ek weet nou nie of het gereel is nie, ek dink ons gaan dankoffers, neem ons dankoffers op, ek dink by die hek, by die deur as ons uitgaan. Ek wil sommer net dankie sê vir allemaal wat vandag moontlik gemaakt het, vir Marietta, vir die muziekspan hier buiten. Dit lyk lekker en so, maar dit is een uitdaging om alles buiten op te stel, en vooral vir Jaco, en ek dink hulle was vroeg vanoggend, net na hulle geskenke strandloop gemaakt het amper hier, en vir allemaal, vir Ernst en allemaal wat gehelp het, ek weet, Gert, hulle is een span ook, en allemaal wat gehelp het om die nekies te maak. Ons is bezig om die kleuterskool baie hard te werk, soos ons het klompje goed skuif, om het moontlik te maak, baie dankie. Dankie vir elkeen wat hier is, dit is lekker dat julle hier kan wees, en kom ons staan, en dan sluit ons af met 'n prachtige lied, en dan bly ons staan vir die seën.
Liewe gemeente, in 'n wêreld waar daar soveel mense is wat skaakmat beleef, kom ons gaan leef op so 'n manier dat ander mense sien, God het altyd nog 'n skuif oor. Mag die Here jou vul met hoop in hierdie tyd. Mag hy vir jou vreugde gee met sy teenwoordigheid. Mag hy in sy liefde jou omvou en mag jy 'n voorbeeld wees van iemand wat leef met die wete dat die Here by jou is. Amen.